Welkom by hierdie episode van C'est la vie, baie welkom oom Koos. Dankie Dreyer. Dit is my lekker om weer die nuwe jaar in te val. Dis my eerste een vir die wel dis die tweede een van die jaar, tweede C'est la vie vir die jaar, maar dis my eerste een waarby ek inval vir die jaar, so dit is my lekker om ook terug te wees en aan die gang te wees. Ek het dan lanklaas die voorreg gehad om met so befaamde teoloog soos jy in gesprek te kan wees. Nee, en dat ons nou die ander teoloog moes wegstuur op 'n cruise, dat hy nou kan... Dat ons net weer kan 'n bietjie diepte kan kry. Weer 'n bietjie diepte kan kry. Hy gaan 'n ander tipe diepte nou daar kry op die boot, maar ons sal teologiese diepte bietjie mee. mee. En mense het ook simpatie met hom net. Hy word oud hoor, hy gaan sy middeljare in, hy word nou 40. En dit het hom so geruk dat hy heeltemal uit die land uit gaan. Ja. Net om bietjie perspektief te kry en skok te probeer verwerk. Arme Gerard. Nee, maar nou alle grappies op 'n stokkie, ek is baie jaloers. Ek sal nou nie gekla het as ek nou op 'n cruise gegaan het nie. Nou, oom Koos het gister gesels, ons is besig met hierdie reeks wanneer jy bid en ons kyk na van die bekendste bidders in die Bybel wat ons daarso sien en gister het ons gesels oor Daniel en sy gebed, sy storie wat van een van die bekendstes is met die leeukou en alles. En ons sien dat oom Koos het genoem dat daar is hierdie gevaarliker leeukou, want ons weet dat hy het letterlike leeu's in die gesig gestaar en hy het niks oorgekom nie, maar dat daar's 'n baie gevaarlike leeukou binne elkeen van ons. En dat hoe ons ontmoetings met God ons al hoe meer vorm. Daardie gereelde gebedstye wat ons met God het, dat dit heeltyd aan ons vorm, dit verander aan ons, dat ons ook al hoe meer kan word soos Jesus. Daniel wat vir dekades lank het hy gebid en hy het 3 keer 'n dag sê dit soos hy gewoond was, baie belangrike woorde daar, wat hy gebid het en hoe dit hom gevorm het. En hy het eintlik as 'n 80-jarige man, en dit was my baie interessant om dit te hoor net, want ek dink as kind in die kinderbybel word hy as hierdie jong man voorgestel wat in die leeukuil gegooi is, asof hy nog 'n kans sou staan om teen hulle te veg. Maar eintlik is hy al 'n ou man, 80 jaar oud. Maar hoe sy gereelde gebed hom gemaak het wie hy was, hoe dit hom gevorm het. Maar dit kan so half mense die gevoel gee na gister se boodskap, as mens kyk na wat gesê was, kan dit so half mense die gevoel gee, maar is ons gesprekke met God dan nou net vir my eie vorming? Is dit net gemaak vir hierdie persoonlike ding tussen my en God? Is dit alwaaroor dit gaan? Gaan dit net oor my en my eie geestestoestand en my eie lewe? Is dit al wat Daniel se gebedslewe uiteindelik vir ons wil leer? En hoe strook dit as mens dan nou kyk na ander gedeeltes in die Bybel wat vir ons ook met ons praat oor gebed? Ja, nee, Dreyer, jy is heeltemal reg. Dit is ongelukkig nou so, jy weet dat as 'n mens in 'n diens praat, dan kan jy nie elke onderwerp tot in sy diepste ontleed nie. Die Bybel is vol daarvan dat gebed nie net met jouself te doen het nie. Dat ons moet bid vir ander mense se redding, vir hoe dit gaan in die wêreld. Ons, sê Paulus, is soos 'n geur. Ons versprei 'n geur. Dit is my so mooi hoe die Amplified Bible sê, but thanks be to God, 2 Korintiërs 2 vers 14 tot 15. But thanks be to God who in Christ always leads us in triumph as trophies of Christ's victory. Ons verteenwoordig Christus. And through us spreads and makes evident the fragrance of the knowledge of God everywhere. For we are the sweet fragrance of Christ, which exhales unto God. Dis baie interessant, dat die beeld wat Paulus eintlik sê is, ons is die geur van Christus vir God. Ons verteenwoordig in ons gebede die werk van Christus ook na God toe, which exhales unto God, discernible alike among those who are being saved and among those who are perishing. In hierdie wêreld, vanuit hoe ons met God leef en Christus se geur na hom toe versprei,
verander ons die wêreld om van Christus bewus te word, en ek dink dit is hoofsaaklik word gebore vanuit ons gebedslewe. Ons gebedslewe is 'n krag in hierdie wêreld. Jesus het gesê, julle is die lig. Julle is die sout. En Jakobus, Barbara het dit gister aangehaal uit die Amplified Bible in Jakobus 5 vers 1, sê the earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. En hier verwys Jakobus na Elia wat gebid het in die tyd van die groot droogte daar in Israel. So ons gebede het nie net met ons innerlike vorming te doen nie. Trouwens, hoe meer ons innerlik gevorm word, hoe meer sal ons nie net omgee vir ons eie groei nie, maar vir hoe dit in die wêreld gaan. En dis hoekom Paulus in 1 Timoteus 2 sê, in die eerste plek vermaan ek dan, dat smekinge, gebede, voorbedes, dankseggings gedoen moet word vir alle mense, vir konings en almal wat hoog geplaas is, sodat ons 'n rustige en stil lewe kan lei in alle godsvrug en waarheid en waardigheid, want dit is goed en aangenaam voor God ons verlosser. Dis die aangename geur wat ons is. Ons bid tot God, wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Jy weet, hierdie vers gryp my geweldig aan. Die implikasies van die vers, dat God ons gebede gebruik om die wêreld te verander. Dis die een kant van die ding wat, dit maak regtig 'n verskil as ek vir my vriende bid, vir my gesin en vir probleme. En tweedens, ek het net weer vanoggend, dis nou so op 'n kantlyn hier, gelees hoe 'n debat oor Calvinisme en die uitverkiesing en hoe geen mens absoluut enige aandeel het En of hulle gered is of nie, ja. So 'n absurde siening. En dit sê, jy kan niks daaraan doen nie. God het sekere mense net gekies en hulle sal gered word, ongeag enige iets wat hulle daaraan doen. Hoe op aarde strook dit met so 'n vers, dat God wil hê, alle mense moet gered word. Nou goed, dis nou, ek het my so ontstel vanoggend, ek gaan nou sommer van die onderwerp af, maar die punt is, God sê, bid julle, en verstaan, julle gebede verander die wêreld. Julle kan bid vir die probleme in julle land, jy kan bid vir jou gesin, jy kan bid vir mense se redding, werk saam met my. My begeerte is dat dinge verander. Nou, as ons nou dink aan hierdie aspek van gebed, en ons dink aan Daniel, van wie ons nou gister gelees het, en hoe dit gegaan het oor sy eie vorming, oor dekades se gebed, hoe sien ons, of waar sien ons dan hierdie aspek van gebed in sy lewe raak? Nee, in Daniel se gebedslewe, ja, dit was 'n krag wat homself gevorm het, maar ook 'n krag wat 'n massiewe verskil in die wêreld gebring het. As jy byvoorbeeld na Daniel 10 gaan kyk, daar kry jy 'n kykie in hoe gebede deel is van wat God gebruik om die wêreld te vorm. Dit gee ons soos 'n kykie in die groot geveg. Wat is agter die skerms aan die gang wanneer jy bid en hoe jy deel is van God se plan in hierdie wêreld? Ons kyk 'n bietjie na Daniel 10. Het begin met vers 1, in die 3de jaar van Kores, die koning van die Perse. Nou is Daniel, moet so, miskien middel 80s, miskien al laat 80 sê party wees, is nou na die leeukuil 'n verhaal. En in die voorhoofstuk 10 sien jy Daniel, hy bid die heeltyd dat die Jode moet terugkeer na Jerusalem, dat hulle nie meer ballinge moet wees nie. En hy sê ook, het gaan gebeur, hy profeteer dit, en nou in hoofstuk 10, het dit reeds gebeur. Is baie belangrike inligting om te sê, dis in die 3de jaar van Kores, want die boek Esra is in hierdie presiese tyd ook geskryf, en Esra 1 sê, dat in die 1ste jaar van Kores,
Kores bevel gegee dat die Jode kan terugkeer vanaf Babylon na Jerusalem. Kores is ons nou hierdie nuwe koning eintlik uit Iran uit, die Assiriese mag, en hy neem die Irak mag, die Babyloniese mag oor, en hy sê die Jode kan teruggaan. Maar Esra 2 sê, dat nie eers 50.000 van die Jode keer toe terug Jerusalem toe. Die mens kan net spekuleer, hoekom? Hulle mag trek, maar hulle wil nie. Die meeste van hulle het hulle hele lewe in Babylon gewoon. So hulle is gevestig daar, hulle is gemaklik, hulle is deel van die kultuur. Baie van hulle het selfs deel van die geloof geraak. En hulle hoor ook die Jode wat klaar getrek het, hulle slaag nie daarin om die tempel klaar te herbou nie. Hulle het 7 maande geneem net om die rommel van die verwoeste tempel op te ruim. En hulle het soveel vyande gehad wat hulle getreiter het, dat die werk heeltemal gestop het. En Serubabel, die leier nou van die Jode daar in Israel, kry dit nie reg om die Jode te vestig in 'n nuwe koninkryk en 'n nuwe tempel nie. En dis waar ons nou vir Daniël vind. Hy is nog in Babylon en hy is hartseer, hy is teleurgesteld, hy probeer die Jode wat daar is terugstuur Israel toe. Hy sien hierdie groot probleem. Israel se bestaan is op die spel. En dit lyk asof die volk van God 'n einde van 'n pad bereik het. Hulle sal ophou bestaan, hulle gaan geassimileer word deur die Perse. En nou sien ons iets oor Daniël se gebedslewe in die situasie. En die eerste ding wat ons hier sien van Daniël se gebedslewe is dat gebed altyd ons eerste toevlug moet wees. Hier is die probleem wat Daniël sien en dan sê dit: in daardie dae het ek Daniël 3 volle weke getreur. Smaaklike spys het ek nie geëet nie, vleis en wyn het nie in my mond gekom nie, ek het myself glad nie gesalf nie, vir 3 volle weke om te vas. Hierdie middel-80s ou man vas 3 weke en bid. En dis hoe hy sy hele lewe gemaak het. Hy neem sy probleme heel eerste na. Gebed is sy primêre strategie vir sy eie lewe en vir die probleme om hom. Hy is altyd besig om dit in gebed te hanteer. Ek sê gister vir die tieners toe ons het hulle ook gesels, dat ek dink, hoeveel van ons is nie skuldig daaraan dat ons die teenoorgestelde doen nie. Ons het al gebed hierdie laaste opsie gemaak, want ons het nou klaar gegryp na al die opsies toe en al die selfoplossings toe wat ons wil probeer. So ons het nou klaar met ons vriende gaan gesels. Ons klaar by hulle gaan klaar oor die probleem. En ons het klaar by die familie gaan klaar oor die probleem. En daar was ook selfs vergaderings gehou by die kerk oor, ons het hierdie groot probleem, kom ons gesels met die kerkraad en daar's 'n komitee aangestel om dit te hanteer en ons het om die probleem te ondersoek en dan sal mense uiteindelik daardie woorde sê en is eintlik so sleg wat hulle sal sê, al wat ons nou verder kan doen met hierdie probleem is ons kan nou maar net daaroor bid. Dit is nou verder maar nou net in die Here se hande. En dit is eintlik 'n groot belediging. Dit is so 'n groot belediging vir een van die grootste en belangrikste geestelike wapens wat ons het in hierdie wêreld is om te sê, nee, nou kan ons maar nou net bid. En dan daar is eintlik so amper 'n valse hoop. Ons kan maar nou net hoop vir die beste. Dit klink amper dieselfde. Gebed in die begin nie gesien is as 'n oplossing nie. Ag wel, nou is dit maar al wat oor. Jy moet eers jouself help en dan moet jy bid as jy dit nou nie meer self gereg kry. Dis die eerste ding wat ons sien van Daniël. Gebed is sy primêre strategie om probleme te hanteer. Dis sy eerste strategie, sy eerste toevlug. Iemand het so gesê, jy kan altyd meer doen as om net te bid nadat jy gebid het. Maar jy kan nie meer doen as om te bid voor jy gebid het nie. Gebed oor sake was deel van Daniël se lewe, soos wat daaglikse higiëne deel is van 'n mens se lewe. Gebed is nie 'n laaste uitweg nie. Gebed is ook net so belangrik in goeie tye as in slegte tye. Dis nie so 'n skielike krisis toevlug nie. Gebed is 'n krag en deel van God se manier om dinge te verander. En ons as gelowiges, Dreyer, is nie fataliste nie. Wat sê, wel,
God sal maar net laat dinge gebeur soos dit moet gebeur. Dis hoekom ons bidders is. Anders maak gebed nie sin nie. En om biddeloos te wees, is om my probleme te hanteer, soos wat 'n ongelowige mens te doen. Baie Christene is eintlik praktiserende ateïste. Selfs al hanteer ek my probleme baie verantwoordelik en verstandig, sonder gebed, loop ek eintlik klaar die verkeerde pad met die probleem. Of dalk die regte pad op die verkeerde manier. En dit gaan ook nie uitwerk nie. As ek probleme nie in die eerste plek met gebed hanteer nie, maak nie saak hoe ek dit daarsonder hanteer nie. Ek hanteer dit verkeerd. Dis die eerste ding wat ons sien in Daniël. Gebed moet ons eerste toevlug wees. En die tweede ding wat ek dink ons hier kan sien is, in gebed kry Daniël 'n perspektief oor God se mag. En dit gebeur altyd met ons. Skielik, die probleem was eers so groot, maar na gebed sien jy, maar God is groter. As jy daar in Daniël 10 lees vanaf vers 4, toe hy nou bid, dan het hy 'n gesig, en hy gaan nou nie alles lees nie, of sal die skrifverse gee vir die sirkels, maar hy kan op nie staan, soos wat hy sien, wat hier gebeur in. Hy val op die aarde neer, en hy het 'n ontmoeting eintlik met die geïnkarneerde Jesus. 50 keer in die Ou Testament verskyn iemand na wie verwys word as die engel van die Here. En dan aanbid mense hom, hulle val voor hom neer. En as hierdie engel van die Here praat hy meestal in die eerste persoon as God self. En elke keer is sy teenwoordigheid oorweldigend. Daniël het 'n ervaring met hierdie persoon. En die beskrywing wat hy gee, kan niks anders wees as die persoon wat Johannes in Openbaring beskryf nie. As jy die twee lees, is dit byna dieselfde. En Johannes in Openbaring beskryf eintlik Christus, die verreëse Christus. En as hy sê, toe hy hom sien, hy sê, val ek soos 'n dooie aan sy voete. En toe raak hy met sy regterhand op my, en hy sê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende, en ek was dood, en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. Amen. Ek het die sleutels van die doderyk en van die dood. Dieselfde ontmoeting wat Daniël het met die gepre-inkarneerde Christus, het Johannes met die verreëse Christus. En met al twee gebeur iets. Hulle situasie is so dieselfde. Ons dink aan Johannes daar op die eiland van Patmos. Johannes is besorg oor die vervolging van gelowiges. Daniël is besorg oor die welsyn van die Israeliete. Albei is in gebed. En albei het byna 100% dieselfde ervaring. En albei kry inligting oor die stryd wat nog voorlê. Albei het 'n ontmoeting met die verheerlikte Christus. En albei se perspektief verander. Hulle weet nou, hy het die oppergesag. Albei val soos dooies voor hom neer. Gebed doen altyd dit aan ons, Dreyer. As ons oor 'n krisis in of om ons bid, is daar 'n verskuiwing in perspektief. Wanneer jy met jou hele wese 'n probleem na God toe neem, totdat jy ervaar, maar ek het hom ontmoet, dan gebeur iets. Na so 'n gebedsontmoeting is jy meer bewus van God se mag as van die bedreiging van die situasie. En jy het 'n groter vrees vir God as vrees vir die probleem. 'n Ontmoeting, en dis wat gebed doen. Het verander natuurlik weer eens jouself, nou het jy groter ontzag vir God en 'n nuwe vertroue in hom, maar terselfdertyd het jou gebed ook dinge begin verander. Dis wat hier gebeur. Maar as ons kyk nou na hierdie geval waar Daniël nou hierdie dramatiese ervaring het, uit hierdie groot, en selfs Johannes, en as ons kyk na hierdie gevalle, en dan kyk ons na vandag, ek wil nie die woord kultuur gebruik, maar hoe dinge gaan vandag. Sal mens nie dan uiteindelik kan sê,
maar dit wat hulle ervaar het was die uitsondering geweest. Omdat ons nou die volle woord het, omdat ons nou het wat ons het vandag van God af, nou het ons nie meer hierdie ervaring sê, het dit nog met ons probleme te doen. Ek dink meeste van ons kan sê, ek het nog nooit so ervaring gehad soos wat Daniel hierso beskryf nie. Ja, dis baie waar, maar ek dink die beginsel bly dieselfde. Die beginsel is, dat as 'n mens in jou gebedslewe 'n ernstige gebed oor 'n saak maak, gebeur daar iets, jy ervaar iets wat binne in jou verander. En as 'n mens niks ervaar nie, beteken nie dat niks gebeur nie, maar ek sal 'n mens tog aanmoedig om te sê, as jy so groot gebedslas het of 'n probleem het, dit is steeds waar dat hoe ernstiger jy oor die saak bid, daar 'n oomblik kan kom wat jy kan sê, ek het van God se teenwoordigheid bewus geword. Ek het iets ervaar. Dalk nie so dramaties soos Daniel of Johannes nie, maar iets het gebeur. Ek kan dit nie beskryf nie. Maar of ek iets sigbaar ervaar het nie of nie, ek glo iets. Ek glo dit. Want ons leef nie deur ervarings nie. Die regverdige leef deur wat hy glo. Of ek het voel of nie, en of ek kan sê ek het iets ervaar het nie, of nie. Ek glo dat wanneer ek ernstig met God gepraat het oor 'n saak, het daar iets gebeur. Het ek hom ontmoet. En kan ek daar opstaan en verklaar, omdat ek met hom gepraat het, maak ek 'n belydenis. Hy is nog steeds die een met die mag. Oor en oor beloof die skrif dit, as jy met God gepraat het, kan jy glo, daar het iets gebeur. Jakobus 4 sê byvoorbeeld, vers 6, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee genade. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug, nader tot God en hy sal tot julle nader. Dit sê nie nader tot God en jy sal 'n belewenis hê dat hy tot jou genader het nie. Hy sê nie nader tot God en jy gaan 'n groot ervaring of 'n visioen hê nie. Hy sê net nader tot hom en dan kan jy dit weet. Hy nader tot jou. Daniel leer ons oor die geestelike geveg waarin elke gelowige is. En die eerste ding wat ons nou oor gepraat het is, gebed is jou eerste toevlug. En die tweede ding wat ons sien by Daniel is, as jy gebid het, kan jy met 'n ander perspektief praat oor wie jy die sê, wie die mag. Jy het met God ontmoet. En die laaste ding wat ek wil noem, Dreyer, is Daniel se gebedslewe leer ons dat gebed ons deel maak van die geveg tussen goeie magte en bose magte. Die Here raak vir Daniel daaraan, jy kan die hele gedeelte gaan lees, en dan skielik is daar 'n ander engel wat met hom praat. En is 'n vors. En die vors sê vir Daniel, van die eerste dag af dat jy begin bid het 3 weke gelede, het God my na jou toe gestuur. Maar dan sien ons hier iets. Hy sê, van die eerste dag is jou woorde gehoor, vers 12, en om jou woorde ontwil, omdat jy gebid het ek gekom. Wat 'n idee, dat my gebede onsienlike geestelike dinge laat gebeur. Hy sê, maar vir hierdie 3 weke wat jy gevas en bid, het 'n ander geestelike vors my teengestaan. Totdat Michael, een van die vernaamste vorste, gekom het om my te help. Wat 'n beeld wat ons hier sien, 'n Dreyer. Kan nou dit glo? Dat daar dinge gebeur wat ek nie kan sien nie, wanneer ek bid. Dink aan die ingrypende implikasies. As hierdie die gordyn is wat weggetrek word deur Daniel se gebedslewe, wat iets oor gebed sê, wat altyd waar is,
Al sien jy dit nie. Daniel bid vir 3 weke sonder om te weet dat sy gebed verhoor is. Dis die eerste ding wat ons sien. Vir 3 weke vas en bid hy weet nie eers dat al dinge begin gebeur nie. Dit moet 'n mens bemoedig om aan te hou bid. Jy hoor baie keer predikers wat sê, as jy 1 keer gebid het, hou net op bid en dan sê jy net dankie. Nêrens in die Bybel sien ek dit nie. Daniel is 3 weke in die worsteling, min wetend. Daar is 'n ekwivalente, gelyklopende ding besig om te gebeur as gevolg van sy gebede in die onsienlike. En dit leer ons dat terwyl Daniel bid, gebeur daar dinge as gevolg van sy gebed, maar hy weet dit self nie. Hoe kan dit 'n mens se geloof versterk om te sê, maar my gebed het die krag waarvan Jakobus praat, die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag, of ek dit voel of nie voel nie, sien of nie sien nie, ek kan dit glo. Sonder dat jy sien, is jou gebed so eenvoudig as wat jy dink dit is, jou opregte roep en vra en versoeke wat jy vir die Here gee, deel van iets baie groter in jou kinders se lewe, in jou toekoms, in die omstandighede om jou. Soveel so dat Paulus sê, jy kan tot bid vir die politiek. Ons bid vir die regering, vir die dinge wat ons om ons sien, in ons dorp, in ons skool, vir jou eie gesin. As ons dit glo, dat ons hierdie geur versprei van hoe God dinge wil hê, hoe God dinge wil doen, en dat daar kragtige dinge gebeur as gevolg van ons gebede, kan ons nie vir sake bid nie, Dreyer. So dit is vir my die groot inspirasie in Daniel se gebedslewe. Ons het groot vrymoedigheid om enige saak in ernstige gebed na God te neem. Ek dink 'n groot uitdaging vir almal van ons vanuit gister se boodskap en dan ook uit dit wat Koos vanoggend of tydens hierdie selfie met ons deel, is om net aan te hou bid. Maak nie saak of ons die onmiddellike veranderinge sien nie, of ons die onmiddellike gevolge sien van ons gebed nie, of ons dit ooit sien nie, om te verstaan dat die gebed gaan nie oor wat ons sien of daarvan kry nie, maar wat God mee besig is. En dat ons gebede het regtig invloed daar. So ons moet net aanhou. Dit word bevestig in die woord, dat is een van ons sterkste wapens. Net so 2 aanhalings wat ek vinnig net wil deel. Die een van Samuel Chadwick, wat gesê het, "The one concern of the devil is to keep the saints from praying. He fears nothing from prayerless studies, work, Christian activity. He laughs at our toil, mocks our wisdom, but trembles when we pray." En dan Charles Spurgeon wat ook gesê het, "Prayer links us with the eternal, the omnipotent, the infinite, and hence it is our chief resort. Resolve to serve the Lord and be faithful to his cause, for then you may boldly appear to him for help. Be sure that you are with God, and you may be sure that God is with you." En ek dink dit sê regtig baie, net om te sê, ek wil regtig gebed deel maak van my elke dag, meer as 1 keer 'n dag, nie net vir myself nie, ek wil vir ander mense bid, ek wil vir ander situasies bid, ek wil oor alles bidend wees, en so wil ek veg teen die bose, en ek wil so deel wees van God, en dit waarmee hy besig is. Jy kan ons 'n oproep maak, Dreyer. Al ons groepe, bid vir ons gemeente, bid vir ongeredde mense, en as jy vriende het wat op julle hart is, doen dit. Kom ons kry hierdie las, maar ook hierdie geloof. Ons is regtig deel van God se strategie in ons dorp, in ons gemeente. Al het ek geen ander direkte taak in 'n kerk nie. En ek bid net vir die leiers, vir die dienste, vir die impak, vir die armes, vir die ongeredde mense. Dan het ek 'n groot bediening in die gemeente. Toe ek en Gerard 6 maande gelede weggebreek het om hierdie reeks te beplan, is eintlik nou al meer as 6 maande terug, het ek so op my hart gehad dat ons hierdie jaar die gemeente moet roep om te sê, kom ons word 'n gebedsweermag, 'n biddende klomp mense,
spontaan, ook in ons groepe, elkeen individueel, ook saam. En ons verwag om te sien dat dit 'n verskil maak in onsself, in ons gemeente, in ons gesinne, vriendskappe en in ons omgewing. Seker. Baie dankie aan Koos vir die deel en die uitdaging ook wat kom saam met dit om regtig 'n ritme daarmee te vorm en dit te sien as iets wat regtig 'n verskil maak van dit doen. En dat ons ons uitdaging is aan al die klein groepe dat julle ook sal iets vasmaak in jou persoonlike tyd, maar ook in julle groepe dat julle sal saam bid vir al hierdie dinge wat nodig is wat so God se hand in kan werk. Ons wil uitdaag ook om saam te gesels oor wat is jou gevoel na die gesprek, dalk na gister se boodskap ook, en dan wil ons julle uitnooi skakel weer volgende week in, waar ons dan ook verder gesels oor gebed. Lekker week vir julle verder.